Dit is belangrik. So vanoggend kyk ons na, ek wil amper sê die teenoorgestelde bemoedigers en gelowiges. Bemoedigers en gelowiges. Om 'n persoon te wees wat ander mense nader aan Jesus bring. Nou daar's 'n hele paar plekke in die Bybel en is nogal interessant hoe dit so werk, veral toe dit by die kindertjies kom. Toe die mense hulle kinders na Jesus toe bring, het sy disippels gesê, nee, wag. Dit klink vir my soos 'n kunstenaar in vandag se tyd. Nee, dit is daarso. Bly net daarso, wag jou beurt af en Jesus sê vir hulle, moenie dit doen nie. Bring die kindertjie, moet hulle nie verhinder nie. Moenie hulle wegwys nie, moenie hulle laat eenkant voel nie. Moenie dat hulle voel dat ek nie met hulle een wil wees nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, ek weet nie hoe ver jy van God af voel nie, maar dit beteken ook vandag nog vir jou. God wil nie hê dat enige iets in jou lewe moet voel dat jy nie naby aan hom kan kom of mag kom nie. Niks of niemand nie. Ons is nie in 'n geloof en in 'n denominasie wat jy deur enige iemand na die Vader toe moet gaan nie. Toe die skeiding geskeur is, toe Jesus gesterf het aan die kruis, is die skeiding geskeur en die rede daarvoor is, dis nie net meer die priester wat in sy allerheiligste kan ingaan nie, maar elkeen van ons kan voor hom kom staan net soos ons is. Ek sê baie keer, Jesus sal jou aanvaar, net soos wat jy is. Maar, het jy al gesien hoeveel keer staan maar in die Bybel? Of kom ek sê dit mooi, maar, en dan praat ons nou nie van maar word nie. Hy aanvaar jou net soos wat jy is, maar hy het jou te lief om jou te los soos wat jy is. Jy kan kom net soos jy is. Maak nie saak hoe jy in jou eie oë lyk nie. Maak nie saak of jy vir niemand goed genoeg is of mooi genoeg lyk of wat ook al dit mag wees nie. Hy wil jou hê net so. Maar hoor wat ek vanmôre sê, hy het 'n begeerte om jou te verander, sodat jy al meer en meer sal lyk soos wat hy wil hê jy moet. En dis werklik so belangrik. Hebreërs 10 vers 23 tot 25. Ons het so vinnig laasweek daaraan geraak en ek wil begin hierdie week met hom. Hebreërs 10 vers 23 tot 25. Hy sê: Laat ons die belydenis van die geloof laat ons die belydenis van die hoop, laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Kom ons stop eers daar. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Met ander woorde, kind van God, as jy glo dat jy in Christus is en hy in jou, moet jy onwankelbaar vashou aan die hoop. Is daar hoop vir jou in die land? Wag, kom ons preek vanoggend net oor hoop. Los hierdie ene. Want as ons nie hoop het nie, dan gaan ons nie kan verder gaan nie. Jy moet dan eers hoop vir jouself hê, voordat jy iemand anders kan hoop gee. Ek wil hê jy moet dit sê vanoggend. Of fluister dit vir jouself. Is daar hoop vir jou in die land? Ja. Lyk dit vir jou of daar hoop is? Nee. Dit is hoekom jy Jesus nodig het. Dit is hoekom jy nader aan hom moet begin kom. Dit is hoekom jy sy woord moet begin leer. Het sy dit is deur koringkorreltjies, het sy dit is deur 'n kinderbybel, het sy dit is deur wat ook al. Want as jy gaan aanhou om net na die wêreld te kyk, gaan jy aanhou om te sê daar is nie vir ons hoop nie. Want dis hoe dit lyk. Maar ek weet nie of julle al ooit gehoor het dat die Bybel sê, ons lewe nie deur aanskouing nie, maar deur die geloof en dit in Jesus Christus. Ek weet nie of jy al ooit die gedeelte gelees het wat hy sê,
al val het 1000 aan my een kant en 10.000 aan my ander kant. Help my, na my toe sal dit nie aankom nie. Ons het nodig om die woord te leer, want as jy nie gaan glo dat daar vir jou in hierdie land hoop is nie, dan gaan daar definitief vir jou 'n baie donker toekoms voor lê. En ek het nou nie tyd, of ek wil nou nie tyd vat om almal te herinner hoeveel keer God al in die Bybel en hier in Suid-Afrika, soos byvoorbeeld op die 16de Desember vir ons gewys het, dat as ons hoop op God, dan skuif hy die hoë berge. Maar sonder God is dit onmoontlik. En die Bybel sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat na God toe gaan moet glo dat hy is. En ons het laasweek gekyk en gesê, ja, daar kom tye wat ek voel, ja, ek weet nie. Daar kom tye wat my oë vir my sê, gaan hierdie ooit verander. Maar dan is die besluit in jou hart om vir jou gedagtes te sê, ek sal bly glo. God sal vir my uitkoms gee. Maak nie saak hoe dit lyk nie. Kan ons nou verder gaan met die eerste versie? Kan ek nou weer vra, is daar enige iemand wat glo dat daar hoop vir jou is in die land? Dankie. Hy gaan verder, hy sê, want hy wat dit beloof het, daai hy is 'n hoofletter, met ander woorde, God wat dit beloof het, is getrou. Vers 24, en laat ons op mekaar, dit is op ons, ag gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. So kom ons som dit op, ons glo ons het hoop. Jy gaan elke dag van jou lewe met meer mense te doen kry wat vir jou sê, daar is nie vir ons hoop nie, as mense wat vir jou gaan sê, daar is vir jou hoop in hierdie land. Nou sê hy, laat ons wat glo dat daar vir ons hoop is, dit onwankelbaar vashou daaraan, want die een wat dit beloof het, God, is getrou. En nou is dit my en jou verantwoordelikheid om uit te gaan en vir elkeen te wat vir jou sê, daar's vir ons geen hoop nie, te sê, nee, wag 'n bietjie. Glo jy in God? Ja, nee, ek's 'n Christen. Nee, wag. Ons begin weer oor. Glo jy in God? Want daar's 'n groot verskil om te sê ek's 'n Christen en werklik glo. Ek weet meeste van julle ken Pastoor Des wat die oggendoordenkings stuur en ek en hy het gister so 'n bietjie gesels oor iets wat ek het amper vir hom gesê, ek wil hoor hoe voel hy daaroor, dis my opinie daaroor, hoe voel hy daaroor, en toe gesels ons bietjie daaroor, en toe sê hy, Dion, jy gee my sommer weer nuwe hoop. Jy gee my sommer weer nuwe hoop, en ons het nodig om mense nuwe hoop te gee. Hoe gaan ons dit doen? Om nie saam met hulle te praat nie, maar om hulle aan te moedig, hy sê, in liefde en goeie werke. Met ander woorde, jy gaan moet begin goeie werke doen, want jy kan nie glo dat jy hoop het vir die toekoms, maar niks doen daaromtrent nie. Jy gaan iets moet doen. Jy gaan op 'n manier moet wys dat jy glo, daar's hoop vir jou. Jy gaan iets moet begin doen, en dan kom vers 25, wat nogal baie interessant is, en wat eintlik beklemtoon en nodig ons mekaar het, dan sê hy, en laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim, so sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan. En dit des te meer, na mate julle die dag sien naderkom. Hoor wat sê die boodskapvertaling met daai selfde vers, hy sê, daarom kan ons sonder enige twyfel vashou aan die beloftes wat God aan ons gemaak het. Laat ons gedurig maniere soek om mekaar opgewonde te maak, om goeie dinge vir mekaar te doen en lojaal teenoor mekaar te wees. Juist daarom moet ons gereeld by mekaar kom en nie sommer wegbly. Al doen party van julle dit moetswillig, laat ons mekaar se hande vat en mekaar daarmee help. Veral as ons daaraan dink dat dit nie meer baie lank is voor die Here terugkom nie. Verlede Sondag het gegaan oor spotters en ongelowiges, maar vandag gesels ons oor bemoedigers en gelowiges.
As ons nie spotters en ongelowiges moet wees nie, dan beteken dit dat jy 'n bemoediger en 'n gelowige sal wees. Die ergste van alles is, en dis een van die goed wat ek en Pastoor Des gister oor gesels het. Hy sê, Dion, dis erg om te dink dat 90% van Suid-Afrika erken dat hulle Christene is, maar nie 5% leef asof hulle Christene is nie. Nou as julle nou baie keer al sy oordenkings geluister het, dan sal julle weet, is iets wat hy baie klem op lê. Is iets wat hy nogal passie voor is, dat ons nie net sal sê, ons is Christene nie, maar dat ons dit sal doen. En ek wil vir ons 'n paar punte gee. Die eerste punt is, ware gelowiges bring mense nader aan Jesus. En hier praat ek nie net van Bybelversies aanhaal en al sulke goed. Hier praat ek van jou totale menswees. Die manier hoe jy besigheid doen. Die manier hoe jy mense hanteer. Nou gewoonlik as ek by ons manneoggende praat oor hoe ons werkers hanteer, dan sien ek hier's 'n ou se foon wat lui want dis moeilik. En meeste van hulle sê vir my, sê net bietjie vir my, werk jy met 50 mense? Doen jy? Dan sê ek nee, maar ek werk met 500. Hoe moeilik is dit? Ek kan nie soos jy vir die werker sê, ek sê vir jou, maak jy so nie. Ek moet maar aanvaar dat elke lidmaat maak wat hy wil, en as die bom bars, dan probeer ek saam met hom my beste om die stukkies by mekaar te maak. So lekker gewees het as ons gesê het, okay, as jy in hierdie kerk wil wees, dan maak jy soos ek sê, of jy is nie in die kerk nie. Die hartseer is, ek sou alleen Sondag na Sondag, miskien met my vrou en kinders hier gestaan het. Niemand anders nie. Want is nie hoe dit werk nie. Maar ons het 'n gewoonte aangeleer, wat maar net by die wêreld inpas. En net soos die wêreld doen. Ek onthou baie jare terug, was daar 'n man, en hulle is regtig al jare nie meer in ons gemeente nie, was daar 'n man gewees, ek is oortuig daarvan, dis die ou met die kortste neer wat ek in my hele lewe nog ooit gesien het. Alles moes nie net reg geloop het nie, dit moes reg geloop het voor dit verkeerd geloop het al. Hy was regtig net bitter moeilik. En eendag gesels ek met hom en ek sê vir hom, weet jy wat, ek gaan dood eerlik met jou wees. Jy is vir my so mooi groot inspirasie. Regtig, jy inspireer my verskriklik om nooit in my lewe soos jy te wees nie. Sê ek gaan eerlik met jou wees vandag. Ek en hy het al vriende, ons het 'n goeie verhouding gehad eens. Ek sê vir hom, kan ek net eerlik met jou wees? Besef jy dat jou vrou en kinders en kleinkinders en almal vrees jou? Besef jy dit? Het jy dit geweet? Jy weet as jy in die middag by die huis kom, dan kruip die kinders onder die beddens weg en hulle vrees jou. Nee man. Sê, okay nee wel, ek sê dit nou vir jou, dit is hoe dit is. Ek sê vir hom, doen my een guns. As jy vandag by die huis kom, dan vat jy vir jou vrou 'n chocolate en jy roep hulle almal by mekaar en jy sê vir hulle, "Jesus, ek het julle vandag gemis." Hy sê, ek sê, doen dit net. Ek wil hê jy moet iets sien. En nou, ja, ek wens ek kon dit sien. Maar sy vrou bel my vroeg die volgende oggend. Sy sê, wat het jy met hom gemaak? Ek sê, waarvan praat jy? Sy sê, nee, kyk, ek het jou gevra om hom te sien en ons wag al maande lank dat hy jou moet kom sien, want 'n man het ons nooit hulp nodig nie. Maar ek weet nie wat het jy met hom gedoen nie. Toe sê ek, hoekom? Toe sê sy, hy het by die huis gekom en vir my 'n slab chocolate en vir elke van die kinders 'n chocolate gekoop, plat op sy boude op die stoep gaan sit en gesê, kom sit almal bietjie by my. Ek het julle gemis vandag. Hy sê, en stadig het een vir een kind nader gekom en was nie seker of hierdie 'n triek is of wat. Hulle wonder so. Hy sê, en van daai dag af het ek besluit, teenoor my gesin, doen ek dit nie weer nie.
Die probleem is ons word vasgevang in gewoontes, in manier van dinge doen, en dan noem ons dit goed soos, dis maar hoe ek groot geword het. Met my pa was maar so, en my oupa was maar so, en ons moet mos maar, nee, jy moet nie so wees nie. Hoekom nie? Want God het 'n karakter van, kom na my toe. Kom na my toe. Ek het die laaste 2-3 weke moeite probeer doen om meer tyd saam met my kinders te spandeer. En weet jy wat, vandat ons daai vaders reeks gedoen het, kon ek agterkom dat daar verskil is. Dat daar verskil is, dat ek nie net verby hulle probeer loop nie. En ons leef in 'n tyd wat dinge totaal, ek wil amper sê, belaglik is. Maar hoor, ware Christene bring mense nader aan Jesus. Markus 2 vers 1 tot 12 lees ons die gedeelte wat ons laasweek gelees het. En dit laat my soms dink, hoe werk dit? En dan gaan hy verder in Markus wat hulle die verlamde man bring. Ek weet nie wie van julle kan onthou toe ek gepreek het oor dakbrekers. Jy het 4 vriende nodig in jou lewe wat bereid sal wees om die dak te breek vir jou, om geen verskonings uit te dink nie. En die mooiste van alles is, daai 4 vriende kon net sowel gesê het, nee, dis vol, daar's nie plek nie, sal môre weer probeer, wat ook al dit mag wees. En ons het laasweek gesê, het jy 4 of 5 vriende, wat jy kan bel en sê, nou moet ons bid. Daar's mense wat lam lê orals waar jy loop elke dag van jou lewe. Elke dag. Daar's mense met groot glimlagte op hulle gesigte, met totaal gebroken harte. Daar's mense wat ons week na week sien. En ek wil vanmôre vir jou sê, dis presies hoekom dit belangrik is om 'n gesonde huwelik te hê. Want wanneer een swak is die ander een sterk. Ek het al baie keer van tevore gesê, wanneer ek moedeloos is my vrou my grootste ondersteuner om te sê, moenie worry nie. Wanneer sy so voel, dis hoekom dit belangrik is. Dis hoekom dit belangrik is om deel te wees, ons het laasweek gesê, van die samekoms van gelowiges. Die tweede ding, 'n ware Christen praat lewe. Spreuke 18 vers 21 wat ons almal baie goed ken, sê, dood en lewe lê in die mag van die tong. Die Nuwe Lewende Vertaling sê, die tong het mag oor lewe en dood. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. Mense wat lief is om te praat, moet saamleef. Ek het laasweek ook gesê, as jy allerlei opmerkings maak om te sê, ek kan sien, maar môreoggend as jy opstaan en soek jy die kar se sleutel en die wiel is pap en dis so, en dan sê ons, nee, ek kan sommer sien, hierdie hele week gaan 'n gemors wees. Ek kan dit sommer nou vir julle sê. Ek hoop jy het 'n vrou wat kan bid hoor. Want sy gaan moet bid dat daai week nie 'n gemors is nie, want die skool begin eers Dinsdag. Maar ons doen dit. Asof ons wil hê, ons moet nou eers hierdie week moet alles bietjie uitmekaar uitval. Asof jy dit geniet, dat alles uitmekaar uitval. En as kinders van die Here, moedig die Here ons 'n paar keer aan om te sê, hou op negatief praat. Nou ek weet, hierdie is nou een van daai gedeeltes wat die vrouens die beste toepas. Ek weet dit. Want daar's niemand wat so negatief kan praat soos 'n man nie. Help my. Vrouens. En ek weet, voordat die volgende 24 uur verby is, dan gaan een van die vrouens vir hulle man sê, het jy nie gister gehoor wat hy sê? Hou op om dit te doen. Ja, my vrou, maar hy ken nie 'n voortrekker nie. Hy het nog nie met soveel mense gewerk. Hy werk nie met die tipe mense wat ek moet. Jy het hulle aangestel, nie ek nie. Ons gaan moet leer. Hierdie is
Hierdie is regtig iets wat baie erg is. By Christene, ons gaan moet leer om op ons tande te byt. Want as jy dit klaar gesê het, is dit uit. As jy dit klaar gesê het, is dit uit. En ek wil jou vanmôre uitdaag in hierdie opsig. Probeer net eers teenoor die wat saam met jou bly op jou tande byt. Die Bybel kom op 'n ander stuk, as iemand weet waar dit staan, help my. Hy sê die tong is soos 'n skip se roer. Hy's net so 'n klein gedeeltjie van die skip, maar hy stuur daai hele skip. En Petrus sê my ma, daai roer van die skip, jy sien hom nie eers nie. Maar hy stuur daai hele skip. Jy as pa en man en ma, stuur die hele huis. Moenie Dinsdagoggend as die kinders sukkel om wakker te word sê, ek kan sien hierdie hele kwartaal gaan weer 'n gemors wees nie. Probeer hierdie kwartaal elke oggend hulle hande vat en sê, kom ons bid gou vinnig saam. Nou weer bid, ma. Ja, bid jy van julle bietjie vir mamma. Bid vir mamma vir krag, want sy moet julle weer deur nog 'n kwartaal kry. Dit is so belangrik, en ons het regtig 'n lelike gewoonte om te praat, en soms voel ons spyt daaroor en soms nie. Maar iewers gaan ons iets moet doen aan hierdie tong wat net dink hy kan sê wat hy wil. Hoe gaan ek vandag iemand nader aan God bring? Hoe gaan ek vandag iemand wys dat ek God liefhet? Ware gelowiges glo saam met ander. En ons het laasweek baie daaroor gesels, oor wanneer jy, maak seker met wie jy jou drome deel. Daar's sekere mense wat jy eerder glad nie voor moet sê nie, al is jy hoe opgewonde. Moet dit liewer nie met hulle deel nie, want jy weet wat hulle gaan sê. En ons het laasweek ook gesê, jy sal mense kry wat sê, wow, ek dink dis 'n briljante plan. En die oomblik as hulle wegstap, dan sê hulle, hy ou is altyd besig met 'n skiem. Ek weet hom nie so mooi nie. Toe maar. Nee, well done, hoor. Go for it, man. Nee, en dan gaan ons so ver om te sê, hoorie, ek bid saam met jou, hoor. Ons doen dit. As Christene doen ons hierdie goed. Jy sê met jou mond, go for it in jou hart en jou gedagtes, dan dink jy, ja, wanneer iemand sê, ek weet nie meer nie, sê 'n gelowige vriend, ek weet hoe jy voel, ek sal saam met jou bid. Weet jy hoe lekker is dit wanneer ek tye het wat ek moedeloos is, wat ek regtig voel, ek kan nie meer nie, want ek 2 of 3 pelle wat net vir my sê, Dion, staan vas, ons dink aan jou. Weet jy hoeveel beteken dit vir iemand? Dis hoekom ek in my lewe geleer het om nie skaam te wees om te sê, ek kan nie meer nie. Ek het gelukkig 2, 3, 4 vriende in my lewe met wie ek kan eerlik wees om te sê, luister nie, hierdie week staf. Hierdie week is nie lekker nie. Want dan weet ek, hulle sal saam met my bid, saam met my in geloof staan. Wanneer die Bybel sê, wanneer een lid van die liggaam huil, dan huil almal saam. Wanneer een deur 'n hartseer ding gaan, dan huil ons saam. Hoekom? Want ons voel saam. Wanneer een bly is ons almal saam bly. Wanneer iemand gebed nodig het, dan bid ons saam. Wanneer iemand 'n wonderwerk deurgaan, vier ons dit saam. Galasiërs 6 vers 1 tot 2 sê, broeders, as iemand ewenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is so een reg help met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy nie ook versoek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Met ander woorde, as jy sien dat iemand geval het, moenie jou verlekker daarin nie. Moenie sê, ja, want jy wil mos al ewig almal indoen. Bid vir hom, sê die Bybel, dat hy sal leer daaruit, dat God iets in sy lewe sal doen, dat hy sal besef, ek kan nie so aangaan nie. En dan sê hy,
in dieselfde vers, maar pas op, dat jy nie ook daarin val nie. Met ander woorde, moenie jou verlekker as iemand val wat iemand te nagekom het, maar jy doen presies dieselfde nie. Dan moet dit vir jou 'n waarskuwing wees om te sê, pas op vir jou val. Pas op vir die dag wat jy in daai sloot val. Vierens, 'n gelowige sien potensiaal. Hierdie is nog 'n groot ding in Christendom. En ek weet min mense ken die karakter Barnabas. Nou Barnabas in Handelinge 4 vers 36, sy naam beteken seun van bemoediging. Seun van bemoediging. Toe almal vir Paulus bang was, het Barnabas hom geglo. In Handelinge 13 vers 13, toe Johannes, of wat later Markus genoem is, misluk het Barnabas hom 'n tweede kans gegee. Omdat een man, hoor mooi wat ek sê, omdat een man in hom geglo het Paulus een van die grootste sendelinge geword. Een man. Nie eens die hele gemeente nie. Een man het hom bemoedig en hom 'n tweede kans gegee. En hy het een van die grootste sendelinge geword. 2 Timoteus 4 vers 11 skryf Paulus, dan sê hy, neem Markus en bring hom saam met jou, want hy is vir my baie nuttig vir die bediening. En Markus skryf later die hele evangelie van Markus, een bemoediger, een persoon in jou lewe wat jou bemoedig, nie jou sin gee nie saam met jou stem wanneer jy besig is met nonsens nie, een bemoediger wat jou 'n tweede kans gee en aanmoedig om nie op te gee nie, verander 'n hele geslag. Is jy bereid om daai een mens te wees? Nou ek wil gou Fanie, kom staan gou hier voor by my. Ek wil gou vir iets wys wat ek gisterand nog gedink het. Toe ek het gehoop jy sien dat ek op jou kan pik. Staan daar, maar kyk vir my, moenie vir hulle kyk nie. Okay. Ek wil vir julle wys hoe lyk 'n bemoediger? Wat doen 'n bemoediger? Dit is nou baie prakties, want dis wat ek wil hê, jy moet met jou man doen, jou kinders doen, miskien met jou werkers doen, met wie ook al. Okay. Ek wil hê jy gaan jou oë toemaak, maar ek wil hê jy moet aan een ding dink, wat nou vir baie jare lank vir jou uitdaging is. Jy gaan dit nie vir my sê nie, moenie worry nie. Dink net daaraan en maak jou oë toe. Jy dink net daaraan. 'n bemoediger is iemand wat nie hoef te weet wat aangaan in iemand anders se lewe nie. Ek het nie nodig om te weet waarmee hy sukkel nie, glad nie. En die rede daarvoor is, anders het ek 'n opinie daaroor. En 'n bemoediger gaan glad nie oor 'n opinie nie. 'n bemoediger is iemand wat vir iemand anders kan sê, Fanie, deur die krag van Jesus Christus sal jy dit oorwin. En terwyl jou oë toe is, wil ek hê jy moet sien hoe oorwin jy dit. Ek wil hê jy moet sien hoe lyk jy in jou huis, in jou omstandighede of jou werk of wat ook al, nadat jy dit oorwin het. Ek wil hê jy moet sien hoe anders lyk hulle. Ek wil hê jy moet sien oor 10 jaar, dink 10 jaar vorentoe, hoe groot gaan die impak hê van dit wat jy nou oorwin het. Hoe anders jou kinders oor wat ook al gaan dink. En ek sê vandag vir jou, ek bid in die naam van Jesus, dat jy sal oorwin. Deur die krag en die gees en die vrymaking wat God binne jou geplant het. Ek gaan vir jou bid, en hierdie week elke dag, as my alarm 2 minute oor 11 afgaan, saam met baie ander wat ons net bid, Here, laat U wil geskied, gaan ek vir jou bid. Here, gee vir hom die begeertes van sy hart. In Jesus naam. Dankie, ek kan gaan sit. Dit wat dit binne jou doen. En as een van julle nou die tyd wil hê, gaan vra vir Fanie, wat het hy net binne hom ervaar in daai tyd? En dit is 'n bemoediger. Ek wil nie weet wat aangaan nie. 'n bemoediger sê,
besef jy dat jou hele toekoms gaan verander? Besef jy dat almal in jou lewe gaan geraak word daardeur? So is dit vir jou die moeite werd om dit prys te gee, ja of nee? En 'n bemoediger sê, ek gee nie hoe lank vat dit nie, ek gee nie om wat kos dit nie, ek gaan aanhou en aanhou en aanhou om jou aan te moedig om dit te doen. Gaan ek enige vrug daaruit dra? Nee. Maar dis 'n roeping wat God op ons plaas. Die wete dat jy kan. Dis een ding as jy verby iemand stap en sê, nee man, moenie worry nie, alles gaan oukei wees. En is 'n ander ding om 'n bemoediger te wees. Nie net sy lewe verander nie. Nie net een generasie verander nie. Nie net 2 generasies verander nie, maar 'n geslag verander. Geslagte verander. Vandag wil ek jou vra, as jy bereid is om 'n bemoediger te wees, besef jy dat dit glad nie oor jou gaan nie, maar alles net oor God. Die laaste punt, ware gelowiges bou die kerk. Nou die kerk as liggaam van Christus is nie net Sondag hier nie. Daai woord, ek wil graag vir julle lees, Efesiërs 4 vers 29, dan sluit ek af. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net wat goed is en nodige stigting, sodat die genade, sodat dit genade kan gee aan wie ook al dit hoor. En daai woord stigting beteken in Grieks om die huis op te bou elke keer wat jy praat. Om iemand geestelik sterker te maak, om karakter, geloof en vertroue op te bou. Bou jy of breek jy? Ek het seker 'n paar jaar nou al terug 'n besluit geneem. En dis my persoonlike besluit. Ek het al met 1 of 2 mense in ons gemeente mans daaroor gepraat, persoonlik by ons manna. Ek het 'n besluit geneem, baie jare terug, dat ek geen rassistiese grappe aanstuur nie. Glad nie. Ek loop maandag of dinsdag, ek kan nie onthou wanneer in die woensdag iewerste saam met iemand daar in die Kaap, en ons gesels oor hoe groot uitdaging dit is, en iemand stuur so 'n ding van 'n man wat nie Engels kan praat nie, of hy sukkel verskriklik en die en daar, en ek sê vir hom, weet jy wat nee, miskien moet hulle net van nou af al die nuus en alles in Tswana of Xhosa of Zulu of whatever doen. Laat hy in sy moedertaal gemaklik praat. Dan kan niemand vir hom lag nie. Dan moet elke een van ons wat hier sit, moet sy taal leer. Die hartseer ding is 3/4 of kom ons sê 5 van ons sal sê ek sal dit nie doen nie. 100%. Geen probleem nie, jy het 'n moedertaal. Ons spreek in Afrikaans, ons kerk is Afrikaans. Dis geen probleem nie. Maar ek dink baie keer laat ons opinies uit. En ek het net 'n besluit geneem en gesê ek doen dit nie. Dit gaan nie 'n verskil aan my maak of ek dit uitstuur of nie. Maar ek wil nie vir iemand anders 'n struikelblok wees nie. Want as ek dit vir 10 mense stuur en elkeen van daai 10 mense stuur dit vir 10 mense en elkeen van daai 10 stuur dit vir 10, waar eindig ons? So as ek dit kan stop, hoekom nie? As ek dit eenkant kan plaas, hoekom nie? So ek wil jou vanmôre vra, bou jy of breek jy? Met dit wat jy stuur, dit wat jy plaas. Partykeer sit ek in 'n tweestryd as ek by sekere plekke kom en is vuil, dan dink ek wil sommer foto's neem en vir almal wys hoe lyk dit by hierdie plek. En dan dink ek net 'n bietjie weer 2 keer, dan sê ek, weet jy wat? Kom ek bid vir hulle. Ek weet nie wie die eienaars is nie, ek weet nie wie hulle is nie. En glo my, ek is nie 1% beter as enige een anderste nie. Dis 'n geveg wat ek moes veg. Ek het al baie gegrap en gesê, vra my arme vrou, sy wou nooit meer takeaway saam met my koop nie. Nou, ek het al baie die storie vertel, so ek gaan nou nie weer die hele storie vertel nie, maar Belinda het 'n vrees gehad om saam met my takeaways te koop, want dit was net nooit reg nie.
Ek was die ou wat die pakkie gevat het, oopgemaak het en terug binne in die ruit ingegooi het en gery het. Want daar kort iets, of dit is verkeerd, of dit was net nooit reg nie. Tot ek eendag saam met iemand was wat dit gedoen het. En toe sit daar vriende en lidmate van ons, so 2 tafels van ons al weg. En ek sien hulle kyk die hele tyd vir ons, en hierdie man maak die grootste sien onder die son. Ek het nie geweet wat om te sê en te doen nie. En ek het in my kar geklim en gesê, ek is jammer. Ek is jammer dat ek julle in soveel verleentheid gestel het vir soveel jare lank. Ons het net laas week weer takeaways gekoop. En julle weet wat doen hulle deesdae, hulle vat jou slip en dan sê hulle, "Sir, can you just wait there in the parking lot?" En Belinda het net haar hand op my been gesit en gesê, "Dankie liefie." Voor ek iets kon doen, want sy weet dis 'n geveg binne my. Sy weet dis iets wat ek oorwin. Dit gebeur nie oornag nie. You gotta deal with it. Maar ek het my vrou nodig gehad om vir my te sê, "Is okay liefie. Is okay." En ek het net geglimlag en daar gaan stop en gedink, "Dankie my vrou." Ek wil jou aanmoedig om nie 'n spotter te wees nie, nie jou te verlekker wanneer iemand val nie, maar 'n bemoediger en 'n gelowige te wees. Iemand wat iemand anders altyd nader aan Jesus wil bring. Mense onthou nie altyd wat jy gesê het nie, maar mense onthou hoe jy hulle laat voel het. Kom ons sluit die oë. Here, dankie. Dankie dat U geduldig is met ons. Dankie dat U genade vir ons meer as genoeg is. En ek bid, Here, dat U ons sal help om bemoedigers te wees. Ek bid, Here, dat U ons, ek wil amper sê, die krag sal gee om soms vir ons kinders of man of vrou of miskien selfs vir ons ouers te kan sê, stop net gou. Stop net gou. Net soos wat ek vir Fani gestop het en gesê het, maak net jou oë toe en besef net vir 'n oomblik. Wat sal die impak wees? Nie wat sal die impak wees as jy dit nie doen nie. Wat sal die impak wees as jy hierdie een ding oorwin? En ek wil jou bemoedig, ek wil jou aanmoedig, ek wil jou ondersteun, soos wat 'n ondersteuner, soos 'n skare wat 'n span ondersteun wat sport doen, wil ek jou ondersteun. Ek wil jou aanmoedig, ek wil jou aancheer. Help ons om mekaar aan te cheer, Here. Help ons om ons kinders aan te cheer, aan te moedig en te bemoedig, soos nog nooit van tevore nie. Help ons om soms stil te word en vergeet van onsself. Om net ons gesin weer by mekaar te kan bring en te sê, ek is lief vir julle. Ek waardeer julle. Bind ons saam in die liefde van Jesus. Ons eer U alleen in Jesus naam. Amen, amen.